Ons het laasweek stil gestaan by daai vers 1, net die inleiding tot die boek so 'n bietjie oorhoofs gesien waaroor gaan Maleagi en dat Maleagi die boodskapper van die Here is, is ook wat sy naam beteken. Hy bring die Here se woord. Ons gaan nou vanoggend stil staan by vers 2 tot 5 en dis die eerste uitwys van sonde, dis die eerste aanklag van die Here. Ons kom ons lees vers 1 tot 5. Maleagi 1. God spraak die woord van die Here aan Israel deur die diens van Maleagi. Ek het julle liefgehad, sê die Here. Nogtans vra julle, waarin het u ons liefgehad? Is Esau nie die broer van Jakob nie, spreek die Here? Toch het ek Jakob lief gehad, maar Esau het ek gehaat. En sy gebergte 'n wildernis gemaak en sy erfdeel aan die jakkalse van die woestyn prysgegee. As Edom sê, ons is wel verwoes, maar ons sal die pynhope weer opbou, dan sê die Here van die leerskare dit, laat hulle bou, ek breek dit toch af. En die mense sal hulle noem grondgebied van goddeloosheid en die volk waarop die Here vertoorend is tot in ewigheid. En julle oë sal dit aanskou. En julle sal sê, groot is die Here oor die gebied van Israel. En daardie vers ons staan dan stil by vers 2 tot 5. So dis die eerste woorde van hierdie Godspraak van hierdie laaste boek van die Ou Testament. Ek het julle lief gehad, sê die Here. En vanuit die context, vanuit wat ons nou gelees het, is daar die liefde nie net, ek het julle lief gehad en ek het julle nou nie meer liefde nie, dis nie net die liefde van die verlede nie. Ons kan het dis ook vertaal met, ek het julle lief, die Here het sy kerk lief, dis regtig groot, dis vir my hierdie laaste boek van die Ou Testament begin. Die Here het sy kerk lief. En as dit nie daarvoor is nie, kan ons nie blaai na die volgende boek toe nie. Dis daarom regtig so belangrik, hier is so groot, ons moet hierdie woorde indrink, dis so goed. Maar dis nie al waarmee die Here hier begin nie. Hy begin met, ek het julle lief, maar hy sê dit vir 'n doel. Hy sê, ek het julle lief, kyk julle sonde. Hy wys die volk se groot sonde probleem hier uit. Hierdie is 'n aanklag, 'n uitwys van sonde onder die volk van die Here. Maar hierdie verse is ook nie net die eerste aanklag van die Here nie. Hierdie eerste paar versies is die basis van die hele boek. Dis die inleiding wat jy moet verstaan as jy Maleagi wil verstaan. Hierdie is waar al die sondes van die kerk begin en as ons nie oortuig is van God se liefde nie, gaan ons nie ten volle hom aanbid nie. Ons gaan ook nie in liefde teenoor mekaar kan dien nie. Dis juist die sondes wat verder in hierdie boek bespreek word. Dit vloei alles hier uit. Julle verstaan nie hierdie sin nie. Ek het julle lief. Dis die basis van die beloftes wat die Here gaan maak. Oor die dag van die Here. Ek het my volk lief. Die kerk moet hierdie hoor vir die hoop, maar ook om ons sondes te aan te spreek. Ek het julle lief gehad, sê die Here. So kom ons kyk na hierdie stelling van God se liefde en aan die volk se reaksie daarop en aan God se bewys vir die stelling. So die stelling self, die reaksie en aan God se bewys en dis hoe hierdie verse ingedeel kan word vers 2 tot 5. En baie dieselfde struktuur sien ons in die res van die boek in die aanklagte wat die Here bring teen die volk. Daar's 'n stelling, God maak 'n stelling, die volk bevraagteken dit en dan bewys die Here die stelling. So eerstens dan wat sê die Here? Al, daai versie 2, ek het julle lief gehad, sê die Here. So net vinnig, net in daai eerste sinnetjie,
wie is ek? Wel, dis die Here, dis sê die Here, daai Here met vier hoofletters, dis die God van die verbond, dis Yahweh, die een wie is wie hy is, maar ook die barmhartige, genadige, getroue, lankmoedige God wat liefhet. Dis die God wat hom nou al van bladsy 1 van hierdie boek af aan sy volk openbaar. Dis hy wat dit sê. So, hier aan die einde van die Ou Testament is dit wat jy nou moet saamtrek. Die hele Ou Testamentse openbaring. Ek het julle lief gehad, sê die Here, wie's ek? Is die God wat hom in die hele Ou Testament nou al openbaar het. Hy is die skepper, hy is die almagtige koning, hy is die oorwinnaar, hy is die een wat sy volk verlos, sy vijande vernietig. Alles van Israëlse geskiedenis moet nou saamkom. En dan, wie's julle? Ek het julle lief gehad, wie's julle? Ons gaan net nou weer op stilstaan, maar dis die volk van die Here, dis die verbondsvolk, dis die Israëliete, soos vers 1 sê. Dis die nageslag van Jakob, soos ons nou gaan sien. En weer, alles van Israëlse geskiedenis word hier saamgesleep. Hier aan die einde van die Ou Testament, wie is die julle? Dis die volk wat net keer op keer, vir hoeveel keer, duisend kere, ongehoorsaam, ondankbaar en ontrou was. 'N volk wat na soveel waarskuwings uiteindelik in ballingskap weggevoer was. En volk wat nou weer teruggekeer het uit ballingskap. Ek, die Here, vol majesteit en eer, die Here van die leerskare, het hulle lief. En net uit daai wie is ek en die wie is die Here, sien ons reeds ietsie van wat daai lief hê beteken. As ons sien wat die Here in die verlede gedoen het, sien ons hierdie liefde is nie net 'n gevoel nie. Hierdie liefde is 'n daad van God se welbehae. Uit sy welbehae. Hy het lief uit sy vrye welbehae en hy doen dit. Hy doen sy liefde. Hy het sy liefde gewys in die verlede omdat hy dit gekies het. Hy kies om lief te hê uit sy vrye welbehae. So dis daai, ek het julle lief gehad, sê die Here. Maar nou bevraagteken die volk dit. Hulle vra, waarin het u ons lief gehad? Waar is die, hulle vra in wese, bewys dit, ons glo dit nie. Of hoe het u ons lief gehad? Kom nou. Hulle is soos hierdie, soos ek laas keer gesê het, hulle is soos hierdie kind wat net nie sy sonde wil raak sien nie. Ek probeer altyd myself regverdig. Bewys jou stelling. En hulle glo dit nie, omdat hulle self gesentreerd geraak het binne in hulle omstandighede. En ja, die volk sukkel om te sien hoe die Here hulle nou lief het, want hulle het teruggekeer uit ballingskap, die tempel is herbou, maar waar is al die beloftes? Waar is al die wonderlike beloftes van 'n koninkryk van vrede onder 'n groot koning? Hulle sukkel steeds met 'n klomp vyande. Die tempel is nie so wonderlik soos die profete daarvan praat nie. Waar is die groot koning wat die tyd van vrede bring? Die Here het seker sy beloftes vergeet. Die Here het sy liefde vergeet. Maar nou het hierdie wanhoop, hierdie twyfel omgesit in 'n arrogansie teen die Here. Kom nou, die omstandighede bewys dit nou, u is nie lief vir ons nie, so kom, bewys dit nou. As u dan nou sê, u is lief vir ons, bewys dit. Die volk het so gefokus geraak op hulle self, dat hulle vergeet wie die Here is en wat hy gedoen het. En die res van die boek wys wat gebeur. Die kerk wat self gesentreerd raak, vergeet van die Here se liefde wat die Here gedoen het, word lou. Lou in haar diens, omdat sy nie ten volle oortuig is van God se liefde nie. Soos 'n vrou wat dink haar man is nie lief vir haar nie. Sy kom nou in die versoeking om daardie liefde op 'n ander plek te gaan soek. Maar sy is tog ook nog te skaam om dit regtig net te blaatant oor te gaan om na ander man toe te gaan. Dis hierdie
hierdie mite van 'n neutrale sone. Skoue halfhartige droë diens aan die Here, want ons wil in die neutrale sone bly. Ons sukkel om in volle oorgawe te dien, want ons het uiteindelik nou in arrogansie oorgegaan teen die Here. Want ons is nie regtig oortuig dat hy lief is vir ons nie. Maar die probleem is, die neutrale sone bestaan nie. As jy nie aktief besig is om God te soek nie, dan vergeet jy van hom. As jy nie regtig gefokus is om aan jou huwelik te werk nie, dan is jou verhouding besig om stadig maar seker weg te kwyn. Die gemaklike sone waarin die volk nou is, uiteindelik ook in hulle arrogansie teen die Here, hulle getiteldheid, want ons is mos die volk van die Here. So ons is eintlik reeds gered, so is die Here wat vir ons moet bewys dat hy regtig goed is vir ons. Dis die sone van ons is God se volk, so ons gaan hom net aan. Dis wie ons is. Ons nie regtig geleef met sonde besef nie. Ons daarom nou ook nie regtig geleef met ywer vir die Here nie. En ons sal uiteindelik beteken dat ons gaan nooit verlore gaan nie, want ons is daarom God se volk. Ons is God se volk en ons kan lewe soos die wêreld en niks gaan gebeur nie. So aan die een kant ons is ook nie regtig oortuig van sy liefde nie, maar ons is ook nie regtig oortuig dat ons gered is uit die wêreld nie. Neutrale sone. Maar kyk, hierdie sonde is nie net by individue in die kerk nie. Die Here sê, dis die kerk wat dit sê. Julle sê. En dis erg as ons sien dat daar individue om ons is wat so praat, so leef. Hierdie belydenis, hulle is God se volk, maar ons leef soos die wêreld en daar's nie regtig ywer nie en ons ook baie twyfel. Dis erg as ons individue sien, maar hieso is die kerk. Die kerk sê bewys die liefde vir ons. So hierdie het sosiaal aanvaarbare gedrag geword om te twyfel in God se liefde en daarom dis sosiaal aanvaarbaar om halfhartig die Here te dien. Die kerk wat net in haarself gefokus raak, verloor ywer vir die Here en sy diens. Is die kerk wat nie meer oortuig is van God se liefde vir haar nie. Sy gaan ook nie haar liefde vir hom bewys nie. En dan word dit hierdie sosiaal aanvaarbare manier van kerk wees. Ons gaan maar net aan. Ons is nou nog nie heeltemal daar om die Here te verwerp nie, maar al wat al regtig is, is hierdie koue, droë godsdienst wat net mense uiterlik tevrede stel. En is alles wat nou verder aangespreek gaan word. Het kom uit in jou diens aan die Here en hoe jy verhoudings het. Dis alles van my gaan hierdie wys. Ek is nie regtig oortuig dat God lief is vir sy kerk nie. En is dit nie presies wat ons sien? Jy hoef regtig nie ver te kyk nie. Dis waarom die kerk sit. Koue, droë diens. Halfhartigheid. So min as moontlik ywer. Ons is nog nie daar om die Here te verwerp nie, want die Afrikaners, sy hulp kom van bo. Maar ons het ons eerste liefde verlaat. Die kerk van die Here is lou. En die oplossing is nie net dat ons net gegaan onsself moet regkry nie. God in sy groot barmhartigheid fokus sy volk se oë op hom. Kyk na hom. Op wat hy gedoen het, op wie hy is. In sy grote liefde bewys hy sy stelling. Hy kon hulle net al plat gevee het en hulle arrogansie hulle stil gemaak het, maar in sy liefde bewys hy sy stelling. En hy doen dit op so 'n manier dat die kerk lank en hard moet nadink hieroor. Ek het julle lief gehad, sê die Here. Dink hieroor na. Hy sê in vers 2 en 3,
nadat Israel nou sê, die kerk sê, kom bewys dit nou, sê hy, is Esau nie die broer van Jakob nie, spreek die Here, toch het ek Jakob lief gehad, maar Esau het ek gehaat. Kyk na Godse liefdesbesluit uit sy vrye welbehaag. God het Jakob gekies en Esau verwerp. En is regtig hierdie teenoorgestelde, sommige sê nee, daai haat en liefde is mindere en meerdere mate van liefde, of God het Jakob verkies bo Esau, soos wat ek seker is geer melkskommel verkies bo ander een. Nee, hierdie is baie duidelik teenoorgestelde. Jakob is gekies, Esau is verwerp, die Here haat hom. Teenoorgesteldes van keuse uit die Here se welbehaag kies hy Jakob en hy verwerp vir Esau. So natuurlik God kon op 'n ander manier hier bewys het dat hy regtig lief is vir mense. Net sy algemene goedheid toen hy sy skepping word onderstreep het. Kyk julle het kos, die son gaan op oor julle, die son gaan onder oor julle, daar's reën. Julle is in elk geval dankbaarheid verskuldig teenoor julle skepper en onderhouer. Die Here kon dit gesê het, maar hy doen nie. Hy gaan dadelik hier en wys sy kerk op die onvergelykbare, onbeskryflike groot genade. Jy is deel van die kerk. Israel, julle is verhef bo alle nasies. Jy is gekies bo Esau en jy het glad nie. Hoe genaamd nie, enige aandeel daarin gehad nie. Jy verdien niks daarvan nie. Jy is Esau se broer, se tweelingbroer. En toch het ek uit vrye welbehaag jou gekies om my volk te wees. So albei, Jakob en Esau, as kinders van Abraham, albei het daardie belofte gekry, maar toch kies God vir Isak en nie vir Ismael nie, so dat dit kan vaststaan dat hy kies, sy genade verbond gaan voort op sy voorwaardes, sy keuse, en dan kom hierdie tweeling broers, Jakob en Esau, en nog meer, Esau is die eersgeborene, hy is die gunsteling, hy is die een wat die belofte kry, hy die een wat uiteindelik gekies moes word, maar Jakob het ek lief gehad, Esau het ek gehaat. Dis wat Paulus onderstreep daar in Romeine 9, waar hy juist hierdie gedeelte aanhaal. Hy sê, want toe die kinders nog nie gebore was, en nog geen goed of kwaad gedoen het nie, dat die voorneme van God volgens die verkiesing kan bly staan, nie uit die werke nie, maar uit hom wat roep, is vir al gesê, die oudste sal die jongste dien. Soos geskrywe is, Jakob het ek lief gehad, Esau het ek gehad. So Paulus vat daai versie, Jakob het ek lief gehad, Esau het ek gehad, nie as die Here het gesien wat hulle uiteindelik gaan doen nie. Hierdie is die kies staan vas nie uit die werke nie, maar uit hom wat roep. God kies en daarom speel geskiedenis uit soos wat dit uitspeel, soos ons nou gaan sien. As ons na Jakob en Esau se lewens kyk, moes albei onder God se oordeel wees. Albei moes verwerp geword het. Jakob moes ook gehaat geword het deur die Here. Hy's 'n aaklige sondaar. En die nasies, hulle nageslagte bewys het ook. Edom, die nageslag van Esau en Israel het beide gesondig en gruwelike sondes. Albei moet onder God se oordeel wees vir ewig. Maar die Here sê keer op keer vir hierdie vir sy volk. Sy volk moet hierdie regtig mooi verstaan. God het jou lief omdat hy jou lief het. Sy liefde vir jou kom uit homself uit. En hy het niks van jou nie. Hy sê dit reeds staan in Deuteronomium 7 vers 7 en 8. Die Here het 'n welgevalle aan julle gehaat en julle uitverkies, hy praat nou met sy volk, nie omdat julle meer was as al die ander volke nie, want julle was die geringste van al die volke, maar omdat die Here julle liefgehad het. So die Here sê, die Here het julle lief gehad, omdat hy julle lief gehad het.
Dis die rede. Hoekom kies hy vir Jakob? Hoekom het hy Jakob lief? Die Heer het jou lief, want hy het jou lief. Die oorsprong van sy liefde is hy self. Want hy is liefde. Niks in my, niks in Israel, het gemaak dat God om lief het nie. Niks in jou kan God se liefde opwek nie. Selfs vir Adam en Eva voor die sondeval, is dit 'n onvoorwaardelike genade liefde. Die Here bewys hierdie liefde nog verder deur te wys op die gevolge nou van hierdie besluit. Die gevolge wat die volk moet kan raak sien. So hy sê in vers 3: Esau het ek gehaat. En dan kom die bewyse daarvan. Israel, julle moet nou kyk na die bewyse. Esau het ek gehaat en sy gebergte 'n wildernis gemaak en sy erfdeel aan die jakkalse van die woestyn prys gegee. So Esau het in die bergagtige gebied van Seir gaan bly. Daar tussen die berge. En ja, dit was nie die land van melk en honing nie. Maar dit gaan nie net oor die vrugbaarheid van die land nie. Die punt is, sy berge was nie die heilige land nie. En daar was gevolge daarvan. Esau het sy eersgeboortereg verkoop en sy land het 'n wildernis geword uiteindelik. Sy erfdeel, 'n plek van drake, daai jakkalse in vers 3, die King James vertaal het met dragons. Dalk was dit dinosourusse van een of ander aard. Drake, jakkalse, dis 'n plek waar niemand wil bly nie. Dis 'n wildernis, 'n plek wat deur God verlaat is. Israel het Kanaan gekry. Maar weer eens, dis meer as net die land in die land op sigself. Israel is Israel. God het onder sy volk om woon daar. Dis die punt. Die land van melk en honing is juist die land van melk en honing, omdat die Here dit seën. Sy volk kry dit, terwyl Edom, die nageslag van Esau, wildernis, 'n droë, onvrugbare plek, uiteindelik kry, wat lyk asof dit deur die Here verlaat is. 'N God verlate plek. Die Here bewys sy liefde vir Israel deur Israel die land te gee van melk en honing. En uiteindelik hulle dan nou te laat terugkeer uit ballingskap. Daar is hulle weer. Hulle kan weer die Here aanbid in sy teenwoordigheid daar in hulle land. Dis nie so met Esau nie. Kyk, die Here gaan verder in vers 4. As Edom sê ons is wel verwoes, maar ons sal die pynhope weer ophou, dan sê die Here van die leerskare dit, laat hulle bou, ek breek dit tog af. Die Galdeërs, die Babiloniërs het Edom ook verwoes, soos Israel. Maar nou sê die Here, hulle gaan nie weer opbou nie. Hulle wildernis gaan 'n wildernis bly in pynhope. Daar gaan pynhope lê wat nooit weer opgebou sal word nie. En dit terwyl Israel kan aangaan om te herbou. Israel is steeds besig om die Messias te verwag. Hulle kan terugkeer na hulle land, binne in die teenwoordigheid van die Here aanbid en verwag dat die Messias uit hulle gaan kom. Edom bly onder God se oordeel. En ons weet Edom het gebly onder Persië, die Grieke, die Romeine, ander volke. Later uiteindelik kom die Mohammedane, die Moslems. Jesus se nageslag het nie teruggekeer en weer gebou nie. Die wat wel daar gebly het, was later 'n mengsel met ander volk. Hulle bly onder God se oordeel. En dit bewys God se keuse. Hy haat Esau en hy het Jakob lief. Hy het Jakob so lief dat hulle terugkeer sodat die Messias gebore kan word. Hy bly getrou aan sy belofte vir sy volk. En die volk van die Here moes dit sien voor hulle oë. Kyk net om jou, die Here se liefde vir sy volk is so duidelik soos daglig. Kyk wat het die Here gedoen. Weer net in die afgelope paar jaar Jakob, Israel, kyk wat doen die Here.
Jakob en Israel, ach Jakob en Esau is deur dieselfde nasie weggevoer, maar net die Jode keer terug om weer te bou. Hulle was broers en tog kies die Here vir Jakob uit. Maar nog verder vers 4 sê, en die mense sal hulle noem grondgebied van goddeloosheid en die volk waarop die Here vertorend is tot in ewigheid. Dis 'n volk waarop die Here se oordeel rus. 'N Volk waar die Here hulle oorgegee het in goddeloosheid dat hulle net aangaan, hulle verwerp die Here en die Here verwerp hulle. Maar is net weer eens die besluit, Esau het ek gehaat. Jakob en Esau was broers. Tweelingbroers. Maar Esau het ek gehaat en Jakob het ek lief gehad. Die regverdige God kon gesê het, Israel is die volk waarop die Here vertorend is vir ewig. Israel is vervloek vir altyd. Maar hy doen nie. Hierdie grondgebied van Israel, waar daar soveel goddeloosheid bedryf is, is gekies. Dis syne, hy kies vir Jakob uit. Uit vrye welbehae. En het gaan nog selfs groter in vers 5. Julle oë sal het ontskou en julle sal sê, groot is die Here oor die gebied van Israel. Julle gaan hierdie bewyse met julle eie oë sien, en sien sal julle dit sien, die Here het julle gekies om sy naam groot te maak. Die Here gaan groot dinge doen. Maar ook verder as Israel, die Here is groot oor die gebied van Israel, daai oor kan ons ook vertaal as vanuit of van oor. Met ander woorde, dit gaan vanuit Israel oor Israel se grense wees. Groot is die Here. Vanuit Jakob se grondgebied gaan die Here groot gemaak word. Julle gaan sien. Die Here het sy volk gekies om sy naam groot te maak. Dis God se liefde. Die Here gaan sy liefde net nog meer aan sy volk bewys bo die ander volke, sodat hy geëer kan word by die ander volke. Hy gaan sy volk bewaar. Hy gaan groot dade van oordeel bring. Hy gaan hulle bewaar in midde van al die ander aanslae en die volkere wat sy volk wil vernietig. En deur dit te doen, gaan die nasies van die aarde geseën word. Hy gaan uiteindelik sy seun stuur om gebore te word uit hierdie geslag, wat sy liefde antwoord met ondankbare en halfhartige diens. Hy gaan sy liefde juis bewys op daardie dag, die dag van die Here, waarvan ons stuk 3 en 4 praat. Jesaja 38 sê, waarlik in die dag sal daar 'n groot aardbewing wees in die land van Israel, hierdie gebied waaruit die Here groot gemaak gaan word bo vanuit die grense van Israel. Die Here gaan neerdaal in oordeel en het gaan verskriklike bewing wees, maar uiteindelik ook in groot verlossing. Deurdat die Here sy vyande sal vernietig en dan sê Jesaja 38 verder, so sal ek my dan groot en as heilig laat ken en myself bekend maak voor die oë van baie nasies. En hulle sal weet dat ek die Here is. Op sy dag gaan hierdie besluit so duidelik na vore kom dat die wêreld dit sal sien. God kies sy volk uit. Die Here het sy kerk regtig lief sodat die nasies geseën kan word. Die kerk moet juis hierdie hoor. God het sondaars oneindig lief. Dis hoe God sonde in sy kerk aanspreek. Hy begin met hierdie. Hierdie is so belangrik. God begin met hierdie stelling, met die evangelie. Kyk wat het hy gedoen. Kyk sy liefde. Hy vergroot sy liefde sodat sy kerk kan bekeer van haar ondankbare en halfhartige diens. Hy wys sy volk se sonde uit deur die evangelie sodat hulle kan bekeer na die evangelie. Kyk, wat het hy gedoen? Ek het julle lief gehad, sê die Here. Ek het julle gekies, al het julle net glad nie 'n aandeel daarin nie. Daar was niks in jou wat gemaak het dat God jou lief het nie. Dis alles uit hom.
Soos hy sê in 1 Johannes 4 vers 9 tot 10, hierin is die liefde van God tot ons geopenbaar, dat God sy enige gebore seun in die wêreld gestuur het, om te ly, sodat hy ons deur hom kan lewe. Hierin is die liefde, nie dat ons God lief gehad het nie, maar dat hy ons lief gehad het en sy seun gestuur het as 'n versoening vir ons sondes. Sy liefde is onvoorwaardelik, onverdiend, dienend vir mense wat hom van nature haat. Jakob en Esau was broers. En toch kies die Here vir Jakob. Hy bewys sy liefde daarin dat Jesus vir ons gesterf het toe ons nog sondaars was. Toe ons nog vyande van God was, onder sy regverdige oordeel. Jesus is na daai kruis toe nie omdat hy iets gesien het in jou wat ietsie van waarde is nie. Hy is na daai kruis toe vir jou ten spyte van wie hy is. God bewys sy liefde vir Jakob daarin dat hy juis Jakob kies voordat hy enigiets daarvan kon verdien en sy lewe en die lewe van sy nageslag beklemtoon dit net nog meer. Nou, beteken hierdie, ons moet net verkondig, die Here het jou lief, sonder enige onderskeid binne in die volk van die Here. Die Here het jou lief. Wel nee, Abraham het ek lief gehad, Isak het ek lief gehad, Ismael het ek gehad, Jakob het ek lief gehad, Esau het ek gehad, en dan dieselfde geld vir Jakob se nageslag. Dis juist wat Paulus wil uitwys daar in Romeine 9. Dit beteken nie elke persoon wat Jakob as oupa grootjie gehad het, is deel van die uiteindelike uitverkorenes nie. Dit is juist waar teen Paulus praat, in soveel verse in Romeine. Nie almal is Israel wat uit Israel is nie. Galasiërs 3 vers 7 ook. Julle verstaan dan dat die wat uit die geloof is, hulle is kinders van Abraham. En dieselfde geld vir die vloek oor Esau en sy nageslag, dit het nie beteken dat niemand wie sy oupa grootjie Esau was, ooit die geloof kon deelkry van die geloof, aan die geloofsgemeenskap nie. Die Here sê juist in Deuteronomium 23, dat het moontlik was dat hulle kon deel word van die verbondsvolk. En hulle sou ook dan kon sê, die Here het ons lief, ons. Hulle sou deel wees van die ons. Maar toch beteken hierdie liefde vir Jakob nie niks vir die nageslag nie. God kies hierdie volk as 'n geheel om sy volk te wees, sy verbondsvolk. En almal in hierdie volk geniet soveel van die seën van hierdie verbond. Hulle is almal uit Egipte gered, hulle is almal uit die wet ontvang, hulle het almal God se heilige openbaring ontvang, almal uit die land ingegaan, almal uit die bediening van die evangelie gesien en ervaar in die offerdiens. En so is God dan vir Abraham en sy nageslag beloftes gee, beloftes wat uiteindelik geld vir die wat uit die geloof is, so maak hy vir daardie selfde beloftes vir die volk as 'n geheel. Israel is syne, hy woon onder Israel, hy gaan sy volk nuut maak, en gaan sy volk uit ballingskap terugbring, hy gaan sy volk red van die groot vyand, die slang, Leviathan, hy gaan self koning wees oor sy volk by hulle. Dis alles werklike beloftes vir die werklike mense in sy volk. Maar hy het Jakob en sy nageslag gekies om in 'n verhouding met hulle te wees as 'n geheel. En hy sal hulle leer en lei in geregtigheid, hulle onderhou in sy liefde, hulle seën met soveel uiterlike seëninge, hulle tugtig in sy liefde, ongeag hulle ontrouheid en liefdeloosheid, sodat sy werk voltooi kan word, en hier is nou belangrik, sodat sy werk voltooi kan word in die ware Israel, die uitverkorenes onder die volk. Hulle geniet uiteindelik dan die ware seën van ware verhouding met God in Christus deur die Gees. Die Here maak dus sy belofte in hierdie stelling vir die volk as 'n geheel, soos wat die Here sy volk gekies het, Jakob en sy nageslag, en nie Esau en sy nageslag nie. Maar soos wat die Here gemaak het met Jakob en Esau, wat albei onder Abraham se belofte was, so maak hy ook met Jakob se nageslag. Die belofte van ek het julle lief gehad,
is daarom regtig werklik vir die kerk as 'n geheel, maar vir die uitverkorenes binne in die kerk baie spesiaal. Die kerk moet daarom hierdie hoor. Die Here sê hierdie vir die kerk. Die kerk is 'n geheel. Ek het julle lief gehad, sê die Here. 'N gelowige, hoor die woord van die Here, laat hierdie in jou hart opvlam. Die Here het jou lief. Die God van die heelal het jou lief. Die Here van die leerskare het jou lief. Kyk na die glans van sy liefde. En sien dan raak hoe ver hy nog tekort skiet en hoe groot Jesus se liefde vir jou is dat hy dit alles in jou plek gedoen het. Hy het jou halfhartige en ondankbare diens gedra en in jou plek dit ten volle gedoen. En sien dan raak dat hy jou so lief het, dat jy regtig jou sondes kan raak sien en in hom jou halfhartigheid kan aflê. Dit maak nie saak hoeveel jy worstel met sondes nie, en hoe skuldig jy voel oor jou halwe diens nie, hoor hierdie, jy verdien dit net glad nie, maar die Here wat in oneindige majesteit sit, het jou lief. Die kerk moet dit hoor. Ek het julle lief gehad, sê die Here. Die oordele, die vloek, wat vir ewig op Edom rus, moes jy kry. Maar Jesus het dit in jou plek gekry. Soos die Here vir Moses sê in Eksodus 34, hy is die Here, Here, barmhartig en genadige God, lankmoedig en groot van goedertierenheid en trou, wat sy goedertierenheid bewaar vir duisende, wat ongeregtigheid en oortreding en sonde vergewe, maar nooit ongestraf laat bly nie. Hoe doen hy dit? Hy het dit gestraf op sy seun. Ek moes die straf gekry het, maar God is die God van liefde wat my lief gehad het met 'n oneindige liefde. Hy het jou so lief gehad dat jy uit die slawerny van sonde uitgered is. Hy het jou so lief gehad dat hy sy eie seun doodgemaak het in jou plek. So hoe kan ek dan nog aangaan met sonde? Hoe kan ek nog daaraan dink om in ondankbaarheid voort te lewe? Hoe kan ek nog daaraan dink om binne in die gemors te begin twyfel in God se liefde? En as jy in die omstandighede dit sê, God is nie lief vir my nie. Kyk wat hy gedoen het. Kyk na die kruis. Ek het jou lief gehad, sê die Here. Oordink dit. In jou worsteling met sonde. In afhartige diens, in ondankbaarheid. En as jy nog nie die Here se liefde geproe het nie, as jy nog buite Christus staan, hoor sy roep, hy het ons uit sondaars oneindig baie lief. Dis 'n betroubare woord en werd om ten volle aangeneem te word, dat Christus Jesus in die wêreld gekom het om sondaars te red. Dis hoe lief God die wêreld gehad het, het sy enige gebore seun gestuur, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan hê. Dit maak nie saak wie jy is en wat jy gedoen het nie, dit maak nie saak hoe skaam kry oor jou sondes nie. Dit maak nie saak hoeveel jy nog daarmee worstel nie, sien die liefde van Christus raak, hy roep jou, kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is en ek sal julle rus gee. Kyk die Here van die leerskare se liefde vir sondaars. So 'n oneindige liefde vir sy volk. Dat hy hulle sondes uitwys. Hulle wat nie hulle eie selfgesentreerde arrogansie wil raak sien nie. Hy wys vir hulle hoe nodig hulle Christus het. Dis regte liefde. En ons moet bid hiervoor dat
dat die Here sy vinger sal insteek in die sondes wat ons sukkel om raak te sien. As individue, maar ook as kerk, dat ons die blindheid, dat ons blindheid sal aflê in die glans van sy liefde. Dat ons die sonde sal raak sien wat sosiaal aanvaarbaar geraak het. Dat ons maar net, dis nou maar net hoe ons aangaan, dis hoe ons as 'n groepie werk. Ons moet bid dat die Here ons keer op keer sal wys hoe nodig ons Christus het. Dat ons sal sien, ek het julle lief gehad, sê die Here van die leerskare.